Liewe gemeente, ons is by die 5de week van ons toewydingstyd met die baie ernstige tema soos die voriges van regverdigmaking vanoggend. Miskien 'n tema wat vir ons 'n bietjie anders, vreemder is as die voriges, maar wat vanmôre glo ek baie belangrik op elkeen van ons harte kom druk. Die kleur is rooi, wat praat van die bloed, die reiniging van die Here Jesus Christus se bloed vir ons. Ons het na die diens weer die bijeenkoms van ons groepleiers in die week, vandag en in die week ons onderskeie groepe, en ons bid ook vir u sterkte toe. Vertrou dat dit vir u lekker sal wees en dat dit goed sal gaan daarmee. Ek gaan vanoggend die verhaal van Barabbas vir u vertel. 'n gedeelte daarvan gaan ons dramatiseer. Die erediens gaan dus 'n klein bietjie anders lyk as normaalweg. Ons vertrou dat u dit ook in die erns en in die regtige opregtheid waarmee ons dit probeer doen, ook so sal opneem. Dankie vir die manne wat vanmôre vir my help om daardie deel van die erediens te hanteer. Groot waardering daarvoor. Gemeente, daar is natuurlik ook by die tee, soos wat dit ons gebruik is, in hierdie tyd 'n spesiale eetdingetjie wat praat oor die tema. En vanoggend sal u vind dat daar 'n kruisie is, soos wat u sien dit ook hier vir ons vooruitgedeeld word. Dink baie mooi en baie goed voordat u hierdie kruisie eet. Kom ons raak vir 'n paar oomblikke stil wanneer die Here vir ons groet. Here, uit u en deur u en tot u is alle dinge. Aan u behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Gemeente van die Here, genade, barmhartigheid, vrede, liefde vir julle almal. So kom dit van die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, en hy maak dit vandag en elke ander dag tot in ewigheid deel van u en my lewe. Kom ons sing met oorgawe vanmôre ons toewydingslied. Christus is my hele lewe. Ons
Hemelse Vader, ons het reeds vanoggend 'n klomp kere gebid. In ons hart, toe ons in die kerk ingekom het, ek glo nog voordat ons by die kerk gekom het vanoggend, en terwyl ons in die kerk gesing het, gesit het met ons sang, toe ons gesing het, en toe ook gebid het, gevra het, gepleit het, dat U die Here van hierdie erediens met ons sal praat. U wat ons hiernatoe geroep het vanmôre, U wat ons en duisende ander mense in ons land oor die wêreld heen vanmôre bymekaar gebring het, dat ons die stem helder en duidelik sal hoor, uiterlik maar ook innerlik in ons hart, en dat dit daar sal werk kragtig, gedring, gedryf deur U Heilige Gees. Mag dit dan so waar wees, dat ons ore en ons harte oop ontvanklik sal wees vir elke woord wat vanoggend van U uitgaan. Amen. Liewe gemeente, liewe jong mense en kinders, die verhaal van Barabbas speel hom af in Matteus 27. Ek gaan dit nie lees nie. Ek gaan dit vir u probeer vertel, 'n bietjie dramaties miskien. Dit klop nie goed sê wat nie noodwendig daar spesifiek in die Bybel staan nie, maar wat ons kan aanvaar, tog wel inderdaad waar is, en so met hom gebeur het. Barabbas in Matteus 27, en ek wil vra dat u die verhaal iewers by die huis, saam met die kinders, saam met die gesin, sal gaan lees, iewers in die week. Liewe jong mense, baie jare gelede, op die dorp waar ek my laaste 3 skooljare, dis nou standaard 3, 4 en 5, geskryf het, was daar 'n ou met die naam van Vrygespreek. Hy was die dorp se breker. Die ou wat die stroper van 'n boer waarin hy moes werk, toe hy klaar was vir 'n toetsrit deur die strate van die dorp wou vat, en toe rol hy die stroper in die hoofstraat van die dorp. Die soort ou wat sê, waar ek is daar moeilikheid. En waar daar moeilikheid is, daar ek. Onder sekere ouens was hy natuurlik 'n gewilde mens, want party van die soort karakters trek mense aan. Maar meestal was hy 'n gevreesde man. Mense het pad gegee as hulle hom sien aankom. En gemeente, ek meen in elke dorp, in elke streek is daar die een of ander tyd so iemand, 'n breker. Al breek hy dan nou jong mense partykeer net sy ma se koppies, maar hy's 'n breker. Julle ken sulke ouens, veral glo ek by die skool. Verskillende jaartalle lewer nou op verskeie karakters, verskillende sulke ouens op, maar ons ken almal hierdie brekers. As ek so oor die gemeente kyk, dan dink ek hier in Mylpaal en Kleinfontein op Haashoek was daar ook sulke brekers. Piet, was jy nie ook so 'n breker op jou tyd hier in Haashoek? Ek meen so. Vandag, op 'n baie ernstige noot, wil ek met julle praat oor die breker van Jerusalem. Wat jy sien, daar was op 'n dag in 'n ouer paar se lewe die mooi tyd dat 'n vrou na haar man toe gekom het en vir hom gesê het, my man, ons gaan 'n baba kry. En daar was groot opgewondenheid. Oupa en ouma is laat weet, die ander familielede is in kennis gestel, die vriende, daar's 'n kamer reg gekry in die huis, nuut uitgeverf.
Jy weet mos hoe dit gaan as daar 'n nuweling in die familie op pad is. En op 'n dag is die seentjie gebore. En sy pa het na hom gekyk en gesê, jou naam gaan Barabbas wees. En Barabbas het in 'n huis groot geword, waar die 10 gebooie elke aand gelees is. Eksodus 20, ook ander dele uit die Ou Testament, Psalm 23 heel waarskynlik ook. Hy het na die sinagoge toe gegaan waar hy geleer is en waar hy besny is. En Barabbas het in die kerk groot geword. Die kerk was in daardie tyd terselfdertyd op die skool waarin hy geleer het. Maar toe Barabbas groter word en hy in die huis uitgaan, die jong mense het sy kop uitgehaak, soos wat ons daaroor praat. En Barabbas het die breker van Jerusalem geword. Hy was die een wat die ou mense uit hulle geld bedrieg het, wat vir hulle gelieg het oor sekere skemas en wat hulle dan hulle geld daarin verloor het. Hy is die ou wat geroof het, wat by huise ingebreek het, wat as jy hom skeef aangekyk het, hy geslaan het, sonder om te huiwer. Hy was die man wat as hy in sy pelle in die straat afgestap het almal in die systraatjies in verdwyn, want hulle wou net wegkom van hom af. Die breker van Jerusalem was op pad, geen pad. Almal het vir hom pad gemaak. Almal was vir hom bang, want hy was 'n berugte, 'n onbeskofte, ongemanierde, 'n gevaarlike kerel. En op 'n dag, toe loop 'n rooftog wat hy en sy bende uitgevoer het, skeef, en in die proses pleeg Barabbas 'n moord. Hulle vang hom en hy verskyn voor die regter in die hof. Sy ouers huil omdat hierdie seun van hulle, wat hulle met soveel sorg so mooi groot gemaak het, hierdie seun van hulle wat hulle na die woord en die wil en die wet van die Here groot gemaak het, as 'n beskuldigde in 'n klomp ernstige misdade in die regbank staan. Aan die einde van die dag, toe die aanklaer vir die regter sê, ek sluit my saak, toe sê die regter vir Barabbas, Barabbas, ek bevind jou skuldig aan hierdie oortredinge waarvan jy aangekla word. En weet hulle hierdie breker van Jerusalem weggevat. En hulle het hom onder in die selle, onder die hof gesit, en hulle het vir hom 'n skaaf en 'n saag in sy hand gegee, en vir hom sê, maak jou kruis. Doen dit, kry dit reg. Jy sal daaraan sterf. Saam met Barabbas was daar nog 2 ander manne wat besig was om te skaaf en te saag. En terwyl Barabbas daar in die sel gewerk het die woorde van sy ma deur sy gedagtes gegaan. En het hy gewonder, hoekom het ek nie tog maar na haar geluister nie? Hoekom het ek nie maar na my pa en my ma geluister nie? Maar toe was dit te laat vir Barabbas. En terwyl hulle so werk, was daar buitekant in die plein 'n rumoer, daar was 'n beweging, 'n betoging van baie mense. Daar was 'n geskree en hulle kon deur die mure, deur die venster wat daar was, kon hulle hoor die woorde, kruisig hom, kruisig hom. En hy het gedink, wat het die volk nou nog teen my? Ek is mos in die tronk, ek is mos tot die dood veroordeel, ek gaan gekruisig word. Kom is daar nou so 'n oproer oor my daar buite? En hy hoor hoe die soldate wat by hulle is, vir hulle sê, maak plek. Daar is 'n 4de man wat nog gekruis moet kom maak. En Barabbas sê vir hierdie 2 ander veroordeeldes hier by hom,
wonder wie hierdie breker was wat ek nie geken het nie. Wie is hierdie man waaroor die volk so groot betoging daar buite hou? Buite 'n muurnes van bedrywighede. Party mense huil, ander skree, aanhoudend, kruisig hom al harder. Ander sê, moenie uit my gesond gemaak. Nog een sê, ek was blind en nou kan ek sien. En 'n ander, ek was krepeel, ek was lam en kyk, nou kan ek loop. Waar alles heen, hoor hulle net die woorde, kruisig hom, kruisig hom. En Barabbas staan daar, en hy wonder wie hierdie man is. En dan kom daar hastige voetstappe in die gang af en die sleutel draai in die tronksel se slot. En 'n bewaarder skreeu, Barabbas, Barabbas, kom hier. En hy wonder by homself, wat het ek nou nog verkeerd gedoen, waaroor hulle my kan slaan? En bewend en bang tot die dood toe, gaan hy saam met hulle boontoe na die hofsaal. Gemeente, ons gaan vanoggend in 'n hofsaal opset iets hiervan vir u opvoer, demonstreer, van wat daarna met Barabbas gebeur het. Kom. Laagbare, hierdie man Barabbas is reeds deur die Romeinse owerheid ter dood veroordeel vir sy dade oor baie jare. Hy verdien die doodstraf en die kruis. Niks minder as dit nie. Luister maar net na hierdie klagsdaad. Dit het kleintyd al begin met ongehoorsaamheid aan sy ouers, leuns, diefstal, afknouery, bedrog van allerlei aard, besteel van veral swakkes, siekes en ou mense, vloek, beledig en belaster waar hy kom, aanhitsing om 'n opstand teen gesag en die owerheid te kom, dryf mense met gevaarlike wapens, voortdurende aanranding en aanranding met opset om ernstig te beseer, intimidasie en afdreiging, afpersing en neem van onkoop geld, wendeleier wat anders saamsleep om dieselfde dade as hy te doen, roof met verswarende omstandighede, moord. Die laagbare, hierdie man is die skuim van die aarde. Elke denkbare wet het hy oortree en hy verdien die doodstraf deur en deur. U mag hom nie vryspreek en loslaat nie, onder geen omstandighede nie. Maak nie saak wat die skare daar buite skreeu nie. Barabbas moet vir sy dade betaal. Hy moet aan die kruis sterf. Hoor, dit alles. En hierdie ook alles. Na ernstige oorweging stem ek saam dat Barabbas inderdaad die doodstraf verdien vir sy verkeerde en sy bose dade. Ek vind ook geen versagtende omstandighede nie. Alles is met opset en voorbedagte rade gepleeg, omdat daar vir hierdie verkeerdhede net een straf kan wees, die dood. Bekragtig ek hiermee die doodstraf aan die kruis vir jou, Barabbas.
Die vorige aand, terwyl Jesus met sy disippels in die tuin van Getsemane was, het hy ernstig gebid, vir sy Vader gevra dat hierdie bitter beker van lyding en dood by hom moes verbygaan, maar dat nie sy wil moet geskied nie, nogtans nie sy wil nie, maar sy Vader wat in die hemelse wil is geskied. En nou was dit sulke tyd. Daarom het hy na Barabbas gegaan en vir hom gesê dat hy in sy plek sal gaan sterf. In sy plek sal gaan staan, in sy plek die kruis sal dra, in sy plek sal gaan sterf. Ek dink dat Barabbas dit nie kon glo nie. Dat hy gedink het, hierdie is net 'n siek grap wat enige tyd op 'n einde kon kom. En dan soek hy 'n antwoord in Jesus se gesig oor wat hier aan die gebeur is. En hy soek na die bitterheid wat hy dink daar behoort te wees, en hy sien net kalmte. En hy soek na die paniek en die angs wat in Jesus behoort te wees, en hy kry by hom net vrede. En hy soek na die haat wat daar teenoor hom behoort te wees, dat Jesus in sy plek moet sterf, en al wat hy sien is net liefde. Dit kan van geen mens afkom nie. Geen mens kan dit doen en dit gee nie. Dit kan alleen van God afkom. En daarom moet dit wat hier gebeur iets goddeliks wees. Niks anders as God se daad deur Jesus Christus sy seun. Ja, Barabbas, glo dit maar. Ek het my seun, Jesus van Nasaret, na hierdie wêreld gestuur, sodat hy in jou en ander sondaars se plek kan kom staan en vir die sonde van die hele wêreld kan betaal. Jy is daarom vry. Jy kan gaan. Gaan aan met jou lewe. Ek hoop 'n ander lewe, want jy mag nooit vergeet wat vandag hier gebeur het nie. Gaan, Barabbas, want al weet ons almal, jy is skuldig. Verklaar ek jou onskuldig deur die bloed van my seun wat in jou plek gaan sterf. Vir jou sonde word daar vandag betaal met sy bloed. Hallo, jy is vry. Vrygespreek en regverdig verklaar. Broers en susters, Romeine 3 vers 23 en 24 sê dit: almal het gesondig en het nie deel in die heerlikheid van God nie, maar hulle word, sonder dat hulle dit verdien, op grond van sy genade vrygespreek vanweë die verlossing van Jesus Christus. Skryf dit op julle harte en onthou dit vir altyd. Ek kan myself nie indink wat deur hierdie man Barabbas se gedagtes gegaan het toe die regter na hom draai en vir hom sê, jy hoef nie meer aan die kruis te sterf nie. Jesus gaan in jou plek sterf. Jy kan vry
uitstaan. Ek dink Barabbas het geskree en gespring en gejuig, wat sou jy gedoen het? Iemand anders gaan nou in jou plek sterf. En dan staan hy buitekant op die straat. Hy staan buite en hy kyk na die tonele wat hier verder voor hom afspeel. Hy is deel daarvan op 'n afstand asof 'n onsigbare krag mag hom daar hou in die agtergrond om te sien wat verder gaan gebeur. Hy sien hoe hulle hierdie Jesus na die selle toe vat. Hy sien hoe Jesus die kruis wat hy Barabbas gemaak het vat en op sy skouers sit en dat hy die pad na Golgotha toe daarmee begin stap. Hy hoor hoe die mense huil en hoe ander nog steeds skree, kruisig hom. En in sy gedagtes maal dit nou die kruis wat hierdie man dra, dis ek wat daar moet sterf. Hierdie man sterf nou in my plek, maar steeds sien ek geen verwyte in sy oë nie, geen haat nie, geen bitterheid nie. Nee, ek sien net liefde. Dis al wat ek beleef as ek na hom kyk, liefde. Dit moet dan die liefde van God wees. Wanneer Jesus omdraai en vir die mense om hom sê, moenie oor my huil nie, maar huil oor julle kinders, dan sê Barabbas, dis waar, want hierdie is 'n onskuldige man wat gaan sterf in my plek. En toe hy op die heuwel kom, het hy op die kruis gaan lê en hy het sy hande vrywillig uitgestrek en hulle daar gesit sonder om te praat, sonder om 'n woord te sê, soos 'n skaap wat stom is voor sy skeerders. Daar lê hy en hy sit sy hande daar. En die soldate vat die spykers en die hamer en hulle slaan dit in, een vir een. En elke keer as die hout val, dan ruk Barabbas sy hele liggaam, want hy weet, dis hy wat daar gekruisig moes word. En wanneer hulle die kruis optel en in die gat laat val, en dit vasstamp en die liggaam ruk met die slag en sy hande skeur, dan is dit asof Barabbas se hart skeur, want hy weet, hy sterf vandag in my plek. Ek is die breker van Jerusalem, ek moes daaraan. En dan hoor hy Jesus sê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En wanneer Jesus dan daarna sy kop optel en triomferend uitroep, dit is volbring, dan weet Barabbas, die prys is betaal. Onherroepelik klaar betaal, want jy sien, tot dusver kon die soldate hier op die kop het, die gebeure gestop het en gesê het, dat hulle 'n fout gemaak het, dat Barabbas daar moet gaan lê, dis sy plek daar nie, dis waar hy moet wees. Maar toe Jesus sê, dis volbring, toe weet Barabbas, Jesus het in my plek gesterf. Onherroepelik, letterlik, figuurlik, geestelik, het Jesus in die plek van die breker van Jerusalem gesterf. Ek wil dit vir u kort demonstreer. Wat hier voor my staan, is twee berge met 'n kloof, 'n diep kloof daar tussenin. Op die een kant staan die mens, dit het ons net gehoor vanuit die Bybel uit toe Gys gelees het. Die ander kant is God.
deur my sonde en my oortredinge, het ek die kloof geskep tussen God en my, van die begin van die wêreld af is dit gedoen, en ek en jy bou daarop voort in ons lewe. Daar's nie 'n manier waarop ek by God kan uitkom nie. Die kloof is te wyd en te diep. Behalwe wanneer dit gebeur. Jesus Christus hierdie kloof kom oorbrug. Hy self die een is waardeur die mens by God kan uitkom, deur gelowig te aanvaar dat Jesus in my plek aan die kruis gaan sterf het. En daarom die sonde van my af weggevat het en vir my die ewige lewe daarmee gekoop het. Broers en susters en jong mense, kinders, vanoggend, sit ek en jy hier, en in ons sonde is ons brekers. Niks anders is dit nie. Ons breek die wet van God. Ons lewe asof daar nie 'n môre is nie. Asof daar nie 'n oordeelsdag iewers in die toekoms sal wees nie. Asof daar nie 'n wederkoms is nie. En ons is brekers van die wet, die liefdesgebod van die Here teenoor hom, teenoor mekaar. Ons trap op die genade van God. En daarom wil ek vir u vanoggend na God laat kyk. Jou gedagtes terugroep na Golgotha en vir jou sê, breker, Jesus het in jou plek gesterf. Hy het die kruis van Golgotha in jou plek gedra. Wat gaan jy daarmee doen? Sal ons dan meer sonde doen, sodat die genade maar net meer en meer kan word? Nee, beslis nie. Vandag het jy die geleentheid om te sê, Here, u het in my plek gesterf. Ek verstaan dit by hernuwing, of dan vir die eerste keer regtig. Hier is ek, vat my, maak my die kind. In geloof aanvaar ek hierdie wonderlike, ongelooflike genade aanbod uit u hand uit. Ek vat dit in geloof en ek maak dit my eie. Want sien nie, kinders van die Here, liewe gemeente, is die gelukkigste mense op aarde en in die hemel, vir altyd en altyd veilig in die hande van die lewende God. En daarom het hy aan die kruis gesterf, in jou plek, in my plek. Weet dit, glo dit, gaan leef, soos 'n verloste kind van God, wat jy reeds is. Amen. Fanny gaan vir ons bid en antwoord op die Here se woord.
vir jou iets besonders beteken het en die Here deur sy Gees jou hart op 'n spesiale manier vanmôre aangeraak het, kom, haal dit. Of gaan maak jou eie. Uit hout, uit papier, uit plastiek, uit polistireen, uit gips of klip. En sit dit in jou huis, nie net as 'n herinnering van God se regverdigmaking in jou lewe nie, maar ook as 'n stuk getuienis. Want weet jy hoe maklik vertel jy vir iemand wat nie weet van Christus se genade en God se liefde hierdie eenvoudige voorstel. Kom ons staan en dan sing ons Jesus neem die sondaars aan. Liedboek 4:8-3. Kom ons sing vers 5, net vers 5 en 6, vers 5 en 6. Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle almal wees en bly van nou af tot in ewigheid. Amen.